Hemelse Vader, U het ons losgekoop en vrygemaak van sonde en skuld, zodat ons U agente en instrumente in hierdie krom en verdraaide wereld kan wees. Ons behoort aan U en daarom vra ons U vir oggend vir die insig en die oortuiging wat U ons sal skenk, deur U woord en deur U gees, Here, soos ons gesing het ook, om waarlik U wil te ken en U werke te kan doen, om waarlik U wil te ken en U werke te kan doen, en ons pleit dit van U in die kosbare naam van U Seun Jesus Christus. Vader, dankie vir die voorreg wat ek het om hierdie woord te bedien en om hierdie woord af te lewer, en help my dat ek dit sal doen in waarheid en in krag. In Jesus naam. Amen. Gemeente, ons het verlede week begin met 'n reeks oor die boek Jakobus in die Bybel, Jakobus in Engels. As jy soek en al mooi gevorder, maar laat my toe om net gou vinnig so bietjie 'n paar goed te recap, net om ons op spoed te kry. Ek gaan so bietjie teruggaan net om ons op spoed te kry vir wat ons vanoggend wil deel. Wel, ons het kritieke belangrike goed vir mekaar gesê waar dit kom by die bestudering van Bybelboeke. Maar alles dinge wat ook geld as ons nou na Jakobus kyk. Feit is dat God primêr sy woord vir ons in boeke gegee het en dat ons daarom heel Bybelboeke, geheel Bybelboeke in die moet lees en moet ken. Verkieslik sonder hoofstuk en vers indelings. Want dit was nie deel van die oorspronklike geïnspireerdheid van die skrif nie. Ons het 'n klomp goeters daar gesê. Ons het na die geskiedenis daarvan gekyk, gesê hoekom dit so nadelige uitwerking het. Vandag nog, van waar dit gekom, en ons kon 'n klomp voorbeelde gee. Jy sal onthou. Wat ons toe by die hele kwestie van konteks uitgebring het, jy sal onthou. Klomp goed oor konteks gesê. Bottom line is, die konteks waarin enige skrif staan, is kritiek tot die verstaan van daai skrif. En dis hoekom ons hele boeke in die Bybel moet ken. Want as ons die konteks ignoreer, gaan die boodskap disintegreer en dan gaan alles daarmee heen en word die kerk verward met wat die Here met ons wou kommunikeer. En sy hart was nooit dat hy ons die mekaar wil maak met wat hy sê nie. God praat primêr met ons deur die woord, dis in 'n konteks, daar's Bybelinterpretasie reëls betrokke, sekere goed is makliker, sekere goed is moeiliker, maar konteks is kritiek. God het nooit bedoel om ons die mekaar te maak met die kommunikasie van sy woord en dit wat hy wou sê nie. En ons het voorbeelde genoem. En toe het ons so 'n bietjie inleidend en opsommend na Jakobus begin kyk, alles om ons die nodige agtergrond te gee. En gesê, Jakobus is seker die maklikste boek in die Bybel om te verstaan. Dis straightforward, maar dis die moeilikste om te doen. Ek sit die week weer in 'n meeting, dis nou nie heeltemal kerkverwant nie, maar dis maar oor die sekuriteit in die omgewing en die sekuriteit wat ons bedreig. Ons sit 2 ure in daai meeting, aan die einde van 2 ure, toe dink ek, het ons nou vir mekaar gesê, wie gaan nou weer wat doen? Ons het 2 ure 'n storm op gepraat, en ek kan nog nie uitfigure wie moet nou wat gaan doen nie, maar ons het lekker gesels. Dis maklik om te verstaan, dis maklik om te lees, dis 'n ander ding om te gaan doen. En daarom het ons gesê, is die sleutelwoordjie van Jakobus dan ook die woord doen. En dis hoekom ons die sub-opskrif gegee, James, just do it. Doen dit net, dis maklik om het verstaan, dis maklik om saam te stem, maar dis 'n ander ding om dit te doen, en ons gaan vanoggend verder daarmee gaan. Met ander woorde, dit begin om by reg te glo. Dit wat ons glo, gaan ons gedrag beïnvloed. Dit begin by om reg te glo, maar dit moet eindig by die doen van goeie werke. Ons sê dit weer vanoggend, ready to do your will. Ek hoop jy is reg om die wil van die Here te doen, want dit eindig by goeie werke. Dit vat ons na die noodwendige en die noodsaaklike doel van ons geloof. Jakobus, ons het dit laas ook gesê. Die ander beskrywende sub-opskrif vir Jakobus, omdat dit die hele ondertoon van die brief saamvang en saamvat, het ons gesê, saved for good works. Saved for good works. En kom ons sê gou ietsie net meer daaroor, wat ons nie verlede keer gesê het nie. In Hebreërs 7 vers 25, skusie, doen ek het weer. Ek moet eintlik net sê, in Hebreërs staan daar. So in Hebreërs staan daar, therefore he, that is Jesus, is also able to save to the utmost those who come to God through him, since he always lives to make intercession for them. Therefore he, that's Jesus, is also able to save to the utmost. Die Afrikaans sê, daarom kan hy ook volkome red, die wat deur hom tot God gaan. Maar ons verstaan daai save to the utmost, gewoonlik net as save from the guttermost. Met ander woorde, God het ons uit die slijm en die gemors en die probleme van die wereld gered, baie dankie en prys om daarvoor, maar dis dit. En Jakobus sê, nee, he can save to the uttermost. Is jy reg met my Engelse woordspeling?
Saved from the guttermost, denk ons is dit net. Yes, die Heer het my net hier uitgered. Dankie toch, nou is ek op die rots. Jakobus sê nee, he's able to save to the uttermost. Dis iets anders, kan jy sien? He's able to save to the uttermost. Met ander woorde, God het ons nie net gered van iets nie. Hy het ons ook gered vir iets. En die voorvoegsels is belangrijk, dit maak al die verskil. Aan Timoteus sê Paulus dieselfde, is een van my gunsteling skrifte. God wat ons gered en geroep het met de heilige roeping nogal. Hy het jou gered en dan het hy jou geroep. Dis nie net waarvan het hy jou gered nie, dis waarvoor het hy jou ook gered. Dis nie net waarvan Jesus ons gered het nie, maar ook waarvoor hy ons dan geroep het, nou nadat ons gered is. Alright? Ek hoop jy glo dat Godse volkome doel met jou is nie net om jou geregverdig te kry en jou een dag in sy hemel in te sien. Ek hoop jy glo dit, maar dat hy ook vir jou een roeping en een taak hier op aarde het, voordat jy jou laaste asem uitblaas en een dag voor hom gaan staan. Julle, die Bybel is duidelik, dat ongelowiges een dag veroordeel gaan word vir hulle ongeloof, maar dat gelowiges beoordeel gaan word op grond van hulle goeie werke. Daar is geen veroordeling vir ons in Christus nie. Ongelowige mense word veroordeel deur God een dag. Ons mag nie nou al die mense veroordeel nie, maar ons se werke gaan een dag beoordeel word. En ons gaan daar volgens beloon word. Ons beerwe die ewige lewe op grond van ons geloof in Jesus Christus. There's no condemnation for us. Maar ons werke gaan een dag beoordeel word. Dit gaan getoets word en nie met wat nie, met vuur. Julle is happy dat die skrif dit sê. So ons gaan beoordeel word op hierdie werke wat ons doen. Ons gaan nou sê hoe en hoekom en, maar jy sê, iewers moet jy nou begin opgewonde raak, anders gaan ek het uitspel, maar kom ek doen dit in elk geval. Feit is net, luister, God was nie klaar met jou, die dag toe jy bekeer het en jou laat doop het, of wat of wanneer jy nou hierdie pad begin het nie. Hy was nie klaar met jou nie. As die Here se enigste en einddoel met ons was, om ons net geregverdig te kry en gered te kry, dan kon ons ons net sowel daar en dan gesterf het en by hom wees. Dan moet ons jou onderhou in die water, dat jy verdrink en doodgaan en by hom wees, want dis die ultimate. Die idee is dat jy gedoop word kort nadat jy tot bekering kom, Matteus 28 sê dit, maar as die enigste doel net dit was, dan kan jy moet sê, Here vat my, I have arrived, maar daar is 'n doel en 'n droom en 'n roeping vir jou nog verder. Die Here het vir elkeen van ons 'n droom en 'n doel en 'n roeping om uit te leef, en hy gee vir ons tyd daarvoor, vir meeste van ons een leeftijd daarvoor. Die lewe is lang genoeg om jou volle roeping vir die Here uit te leef. Hy is te kort om een dag daarvan te mors. Daar is een droom, daar is een doel, daar is een roeping en die Here geef ons een leeftijd daarvoor. Dis hoekom Paulus ook vir Timoteus sê, Boeta, vervul jou bediening. Dit was ons definitief meer as net word gered vir Tim. Vervul jou bediening. Jy is gered, jy is geroep, jy is leier van 'n kerk in Efese, vervul nou die bediening. Wie van julle is gered vir oggend? Steek op jou hand. Kom, julle het allemaal, ons het allemaal nou een bediening van hier af voor en toe. Dis die groot punt van Jakobus ook. Of op 'n ander plek sê, laat elkeen in sy roeping bly waarmee hy geroep is. Yes, dis die slegste ding as jy jou calling wil change. Ek wil doen wat die ou doen. Nee, maar jy is geroep vir dit. Nee, maar ek wil doen wat hy wil doen. Dis chaos. Maar dieselfde begrip, bly in die roeping waarmee jy geroep is. Hy wat ons gered en geroep het met die heilige roeping. Jy is gered, prys die Here, nou is jy geroep vir 'n taak om iets te gaan doen. So hier is die volle waarheid op hierdie een. Ons word gered uit genade. Gered deur die geloof, maar vir goeie werke. En die voorvoegsels is belangrik. Ons word gered uit genade, deur geloof, vir goeie werke. We are saved by grace, not by works, thank God. So jy kan nie presteer nie, Jesus het laat presteer aan die kruis. We are saved by grace, through faith, but for good works. En dis wat Jakobus sê, yes, broers en sisters, julle is gered vir iets. We are saved for good works, not by good works, dankie toch, Jesus het laat daarvoor presteer. Maar dis die hele boodskap en balans wat Jakobus dan bring. Dis hoekom die klem tereg lê op doende dan, gaan oor van 'n regte geloof na 'n regte doen. Jy weet, Jakobus sê, die kerk is vol eendags en ampers. Jy weet, ek het amper my prioriteite reg gekry. Ek het amper
in die broederskapsverhouding begin stap en dit ernstig opgeneem. Ek het so amper die bediening wat ek weet die Here vir my het, wat in my hart leef en brand, ek het so amper daaraan begin stap. Jy weet, Koenie, een dag gaan ek nog die Bybel deurlees. Een dag gaan ek nog iets substantieel saai wat in my hart leef. Een dag gaan ek nog dit of dat doen. En Jakobus sê, kom weg van die eendags en die ampers en doen dit nou. Daar is iets soos tydsberekening, maar Jakobus maak as de ware vuur onder ons sterte en sê, moenie verskoning soek nie, moenie vir altyd wag nie, doen dit nou. Go from almost to utmost, because Jesus is able to save to the utmost. He's able to save to the utmost. Het julle daarin in? Ons word gered vir goeie werke. Hier staan jy nou. Jy is gered, jy is geroep, jy is gewas, jy is skoon, jy is 'n agent en instrument, jy is ready. Daar's nou iets vir ons om te doen. Net as om te sê, dis regtig so, dat as jy die dag by die Here uitkom, met al die regte definisies wat ons sê, dis nie die wenstreep nie, dis die wegspringblokke. Op jou begrafnis, dan sê ons, jy die wenstreep bereik, jy die doel behaal, jy het gegraduate, veel geluk, ons is so bietjie jaloers op jou, want ons moet nog die stryd hardloop. Maar om by die Here uit te kom, is die wegspringblokke. Die dag as jy jou kop neerlê, dan bars jy deur die lint. Van dan tot dan, moet ons hierdie agente instrumente wees van goeie dade, van goeie werke. Kom ons laan Jakobus net nog so bietjie op en dryf die punt bietjie verder en dieper in en illustreer somme daarmee ook hoe die totale konteks. Elke boek het 'n konteks, dis belangrik en die Bybel is in 'n sin 'n klomp boeke, maar eintlik is dit een boek want dit vorm ook 'n geheel. So as ek iets in die konteks van Matteus lees of Jakobus, dan lyn dit op met die konteks van die hele Bybel en die Nuwe Testament, veral die Nuwe Testament. So kom ons lees een van Jesus se kortste gelykenisse en sien hoe die totale konteks van die Nuwe Testament hierdie eindste begrip bevestig. Lees gou daar saam met my, dis een van Jesus se kortste gelykenisse, Matteus 21. Matteus 21 vers 28 sê Jesus, maar wat dink julle? Baie strydvol. 'N man het twee kinders gehad en hy gaan na die eerste kind en sê, gaan werk, kind, gaan werk vandag in my wingerd. En hy antwoord en sê, ek wil nie. Wie van julle kry daai in die huis? Kiesiekie gaan doen gou dit. Nee, ek wil nie. Ok, vlam kom agterna. Ek wil nie. Maar later het hy berou gekry en gegaan. Toe het hy na die tweede gegaan en vir hom net so gesê en hy antwoord, ja, Heer, is reg. En hy het nie gegaan nie. Wie van die twee het die wil van die Vader gedoen? Hulle antwoord hom, die eerste. Eenvoudige gelykenis. Pa gaan na twee kinders, hy geef hulle dieselfde opdrag. Die een sê, ek is nie lus nie. Die ander een sê, dis reg pa, ek sal. En hy gaan doen dit nie, en die een wat gesê het, nee, ek wil nie, hy kry berou en hy gaan doen, dit is nie 'n moeilike vraag nie, en hulle antwoord reg. Jesus gaan aan om te verduidelik, dit begin met geloof, maar dis duidelik dat dit tot aksie moet oorgaan. Met ander woorde, hulle moet daders word van daai woord. Alright? Hulle moet daders word van daai woord. In Matteus 5 vers 16, daar doen ek het nou weer, ek moet net sê, in Matteus staan daar, sê Jesus, laat julle lig so skyn voor die mense, dat hulle julle goeie werke sal sien, en julle Vader wat in die hemel is verheerlik. Nou moet ons soos die vroeë kerk gaan, en die skrifte gaan ondersoek, en nie net Matteus 5 vers 16 gaan opsoek nie, en van vooraf lees totdat ons by die regte plek kom. Maar kom ons lees ten minste die stelling van vooraf, waar begin dit? Nog steeds Jesus, hy gaan nou twee sinnetjies terug. Hy sê, julle is die lig van die wêreld. Ek sien hom voor die mense staan, hy sê, julle is die lig van die wêreld. Miskien 'n stad wat bo op 'n berg lê, kan nie weggesteek word nie. 'N Mens steek ook nie 'n lamp op en sit dit onder die maatemmer nie, maar op die staander en dit skyn vir almal wat in die huis is. Dis vanwaar die spreekwoord kom wat sê, moenie jou lamp onder die maatemmer wegsteek nie. Maar laat jou goeie werke sigbaar en tasbaar wees vir almal. Maar hy sê dit net in die volgende sinnetjie, want dan kom Matteus 5 vers 16 en sê, laat, julle is die lig van die wêreld, het hy nou net gesê, en dan sê hy, laat julle lig so skyn, dat die mense, julle goeie werke, because you are saved for that, kan sien, en julle Vader in die hemel verheerlik. So jy dra sy naam, jy doen iets goed, die mense sien dit, hulle moet dit sien, jy moet nie wegsteek nie, en wie verheerlik hulle? Vader in die hemel. Dis mos eenvoudig. Kan jy die koneksie sien? Hier's ek, ready to do your will. Jy het dit nou net gesing.
We do His will, we do good works, en die mense sien dit en hulle sê, prys die Here. Want hulle weet, jy is nie tot dit in staat nie, daar moet iemand wees wat jou motiveer om dit te doen, so jy kan die connectie sien. Jy weet, ons sing hy liekie, Shine Jesus Shine, let the nations behold your glory, en dis nie verkeerd nie, maar ek dink Jesus wil vir ons sê, Shine Church Shine, let the nations behold your good works. Nou gaan ek het reg sê, in die profete staan daar mos, Arise shine, for your light has come, and the glory of the Lord has risen upon you. Dis sy heerlijkheid, maar hy wil dit deur ons skyn. Ons sê mos, ons is sy lichaam. Hy gaan het nie doen, as hy nie jou en my hande en voete en mond gebruik nie. Hy het nie een engel vanoggend die gemanifesteer en met ons kom preek nie. As het maar so was, dan kon ek meer koffie drinkie week. Maar hy wil het deur ons doen. Met alle respect, Jesus kom nie hier in, en hy sit die klank op, en hy sluit die deure oop, en hy het gesê, laat julle lig so skyn, dat die mense julle goeie werke kan sien, en my kan verheerlik. Rise shine for your light has come, and the glory of the Lord has risen upon you. Ek wil dit deur julle doen. Ek so bly, allemaal is gered. Hier staan ons, ready to do your will. En jy moet so lang begin dink, wat lê die Here op jou hart, ek weet ons doen baie, maar doen, wat is daai goeie werk? Die wereld is honger vir goeie werke, sodat hulle ons lig kan sien, en Vader kan verheerlik daarvoor. Right, daar is net gauw weer die outline aan die hand, waarvan ons na Jakobus gekyk het. Kyk gauw daar, so jy sal het onthou, dit was verlede week op die notas. The forward about the man, ons het daarover gepraat, in inleiding, ons gaan vanoggend na auteurskap en stijl kyk, ons gaan volgende keer na die oorspronkelike gehoor kyk, kyk vir wie dit was, ons gaan ietsie so vir oggend daarover sê, dan gaan ons na die inhoud, die binnengoed, die vulling kyk, dit is die klomp wees, our wealth, our words, our world, our wisdom, and our problem, dankie, en dan nommer 3 gaan ons kyk op die ouwend, na die toekomst, daar is een paar probleme, tussen aanhalingstekens, wat Jakobus bied, maar ons gaan die probleem ontrafel, maar ons sal dit aan die einde doen, so dit is net om so'n bykie structuur te gee aan ons studie, maar terug na 1.2, die auteur, en ek gaan bykie stilstaan daarby, want is belangrik, van die brief en sy stijl. Die inleiding in die achtergrond het ons laas afgehandel. Jy weet, daar is een groot paradox in die evangelie, waar dit kom by the man and his message. Dis belangrik om die man achter hierdie te ken en te verstaan en te weet wie was dit. Dit gee ou geweldig insig in die brief. Hier is die paradox. Die Here doen dit ten spyte van jou. Die Here doen dit ook as gevolg van jou. Dink aan groot godsmanne, selfs in die Bybel. Wat een ou soos Elia. Elia was stressed uit, hy depressie gehad, al sy goed. Die Here het dit gedoen ten spyte van Elia se menswees. Maar die Here het dit ook gedoen as gevolg van die feit dat Elia daar was. Dieselfde met Jakobus. Die Here het sekere goed geoverraai in Jakobus. Hy het dit gedoen ten spyte van die man Jakobus, maar hy het dit ook gedoen as gevolg van die man Jakobus en sy geloof en sy gehoorsaamheid. So ons moet bykie kyk na die man Jakobus. So wie precies was hierdie Jakobus van die brief Jakobus? Wel, daar is 5 Jakobus in die Nieuwe Testament. Kom ons draf gauw seker deur hulle. Of seker die meest bekendste is Jakobus. Dit was nou die broer van Johannes, die seun van Zebedeus, wat een van Jesus' oorspronkelike 12 disciples was, en hy was ook die eerste apostel wat vir sy geloof gesterf het. Hy is tereggestel deur Herodes, en jy kan daarvan gaan lees in Handelinge 12. So dis die eerste Jakobus, maar dis nie hierdie Jakobus nie. Dan was daar Jakobus die seun van Alfeus, wat ook een van die 12 was. So daar was 2 Jakobusse deel van die 12. Dan was daar derdens Jakobus die kleine, hy was klein of kort, en so word hy in Markus 15 genoem, maar dit was ook nie hy nie. En vierdens was daar dan Jakobus die pa van Judas, maar dit was nie Judas Iskariot nie. So daar is al 4 Jakobusse. En dan vijfdens was daar Jakobus, die halfbroer van Jesus. Die halfbroer van Jesus, en dis hy van wie ons hier praat, hy was die halfbroer, want hulle al twee het Maria as hulle ma gehad, maar Jesus het God die Vader as sy pa gehad. So dit was Jesus' boete hierdie, waarvan ons hier praat, die 5de Jakobus. Nou kan jy gauw saam met my lees daar op die skerm asseblief. James was one of 4 half-brothers of Jesus, who together with a number of sisters, ons weet nie hoeveel sisters het Jesus gehad nie, die Bybel sê dit nie. Formed the family circle. We don't often realize that at least 5 and possibly 7 of the 12 apostles were Jesus' cousins, which explains why so many of them were present at a private wedding at Cana in Galilee, recorded in the Gospel according to John.
The disciples would not have just turned up uninvited. So Jesus found quite a number of disciples from his wider family circle, but his immediate family didn't know exactly what to make of him, neither how to handle him. Ek gooi vir jou van hierdie stellings tussen, dan gaan ek goed tussen in sê om het so bietjie lekker. Maar dink jouself dit in. Jy is 'n Jood, jy bly in 'n Joodse huis, jy ken al die profeseë dat daar 'n Messias koning gaan kom en eendag op 'n reendag claim jou boetie dat dit hy is. Dit was nie so makkelijk vir hulle net om dit alles gelate te ervaar nie, vir Jesus se eie bloedfamilie. Kom ons lees weer. At the start of his public ministry, it is almost as if Jesus deliberately distanced himself from his mother Mary, as if he knew that she could be a stumbling block to his mission. Die Bybel sê dit nie pertinent nie, maar na alle waarskynlikheid is Josef, Jesus se pa, al reeds oorlede toe hy sy publieke bediening begin het. Okay, he doesn't even call her mother, but woman, in his first recorded comment to Mary at the wedding at Cana. Ons het daar een meer uitgepakt toe ons na divine design gekyk het in die orde van manlikheid en vroulikheid en laat Jesus ander les ook hier inbou, maar dit daar gelaat. He commented to her when she told him that the wine was running out, woman, what does your concern have to do with me? My hour has not yet come. Ouers moet natuurlijk sensitief en biddend wees vir dit waarvoor die Here hulle kinders roep, want dis gewoonlik nie wat hulle dink of wens dit moet wees nie. En vir Maria was dit 'n besonderse uitdaging. Maar ouers het hierdie verantwoordelikheid en hierdie voorreg om hoogs instrumenteel en ondersteunend te wees tot dit waarvoor die Here hulle kinders roep. Ek het al my sensors en antennes in goed uit om te begin kyk waarvoor roep die Here hierdie kinders? Ek het 'n idee wat ek dink ek jare terug gehoor het, maar dit kan net die pizza van daai tyd ook wees. Ek wil mooi kyk en hoor en bevestig waarvoor het die Here hierdie dogtertjie geroep sodat ek daarmee alreeds kan begin saamwerk. Wat is haar persoonlikheid? Wat is haar motiveringsgawes? Here, lê in die bed in die aande saam met hulle. Here, wys my wat ek vir u moet doen. Alreeds op 3 of 4. So ons het daai voorreg en verantwoordelikheid. Kom ons lees weer. Furthermore, there was clearly tension between Jesus and the rest of the family. At one time his family came to take him home and lock him away because they thought he was out of his mind. Dis in die Bybel. Upon finding a large crowd surrounding him, they sent the message through to Jesus saying, your mother, brothers and sisters have come to take you home. Julle ken die setting. Jesus is besig om te bedien. Sy familie by die huis sê, Boeta het dit nou verloor. Gaan roep hom en sê hy moet huis toe kom. Staan na 'n crowd, kom die bloedfamilie buite. Jesus, mama roep, kom liewers huis toe. En hy sê, mama, Wie is my ma en wie is my broer en my suster? Luister, hy wie die wil van God doen is my ma en is my broer en my suster. Hoe dink jy het hulle gevoel? Dis wat het hy sê. His family thought he was crazy and no doubt Mary felt hurt by the implications daar aan die einde. She would only later in retrospect understand. So jy's gelukkig en bevoorreg as jou fisiese familie ook jou familie in Christus is, soos baie van ons dit hier het. Maar as dit nie so is nie, het jy altyd jou ware geestelike familie in die Here. Die spreekwoord sê, bloed is dikker as water, nê? Dit beteken familiebande is sterker as vriendskap, maar gees is dikker as bloed. En dis hoekom ons baie mal nader voel aan ons boeties en sissies in die Here, as ons fisiese familie wat hom dalk nie ken nie. Al het ons altyd 'n verantwoordelikheid teenoor daai familie, om vir hulle te bid en te bedien en na hulle toe uit te reik, nê? So it seems as if Jesus almost dissociated himself from his family, especially from his mother, because she had the most potential to distract him from his true mission. Snaaks genoeg, nê? Maar toch maak dit sin, dat die mense naaste aan jou, jou ook die maklikste van koers af kan kry, want hulle het die inspraak. En dit moet so wees. En daarom, of dit kind is of wie ook al, ek het ook al gesien in die bediening, die ouens wie die naaste toelaat aan jou, kan die maklikste vir jou sê, hoorie, ons dink die Here het 'n ander plan met jou lewe, ons dink jy moet dit of ons dink jy moet dat. Hulle kan jou die maklikste van struik afbring, want hulle is naby genoeg om die inspraak te gee. Pas op voor jy vir iemand sê, of dit jou eie kind is of 'n man van God, wat jy dink hy of sy moet doen. Maria het 'n idee, dit was vir haar stretch, dit was vir haar moeilik, al het engel Gabriel homself van die begin vir haar gesê, sy was nog steeds net mens. Ons moet die menslikheid daarvan insien, maar nietemin. Petrus het dit ook gedoen,
Petrus was nabij aan Jesus, jy sal saamstem, hy het ook op een stadium gedink, hy het een beter plan as wat Jesus nou hiervan praat, en hy het hom van struik en van koers af probeer bring, net soos Maria het hy nie die volle prentjie verstaan nie, maar dankie toch, Jesus het genoeg verstaan, of alles verstaan, om gefokus te bly in die doel voor oor te hou. Kom ons lees verder, but it was not that he didn't love them dearly. Onthou, ons praat hiervan, die skrywer van hierdie boek waarin ons nou verdiep, was die bloedbroer van Jesus. En hierdie is agtergrond, dis belangrik. This shines through when Jesus on the cross, with no more turning back, says to John, his closest friend, that is your mother, in effect asking John to be Mary's son in his place. He knew that she would need somebody to take care of her in the years that followed, but as events unfolded, Mary began to put the pieces of her faith together, and so she is present on the day of Pentecost in the upper room with the other believers receiving the Holy Spirit. So Maria moes ook hierdie ding vir haar uitfigure, saam met hierdie boeties en sissies, wie Jesus is en hoe als by mekaar kom, maar Maria is daar op die dag van Pinkster. Jy sê altyd vir die Rooms-Katolieke ouwens wat in Maria glo as die middelaar. Moet ons doen wat Maria gedoen het? Ja, so Maria was daar op Pinkster, so ontvang die Heilige Gees, dan sal jy weet, Jesus is die middelaar en nie sy nie. But Jesus' brothers also struggled with his claims and was suspicious of his identity. Dink jou dit in. During the last feast of tabernacles before his death, Jesus' brothers reminded him, actually teased him, that he really ought to go because the Jews expected the Messiah to come at the feast. Hulle was so ingebed in die kultuur. Hulle het alles geken en verwag. Maar die stretch van, jy's nou sit Boeta wat saam met my blokkie speel, hy is nou die Seun van God, hy is die Messie, al die goed, hy, ons weet hom nie. Onthou, Jesus het, hy het eers op 30 sy publieke bediening begin. Nie soos van die ander apokriewe twakboeke sê, hy het klein klei duifies gemaakt en op hulle geblaas en dan het hy hulle weggevlieg nie. Hy was mens en man en broer en Boeta en Seun, tot op 30 wat hy gevul is met die Heilige Gees en toe als begin. Maar tot en met 30 was sy boeties net soos ons. En was dit vir daai familie ongelooflike stretch. En die ou wie die brief geskryf het, leef in, bly heel waarskynlik in dieselfde kamer as hy. In other words, saying, what an ideal time to declare yourself, but when reality later stepped in, they had to admit who their brother Jesus really was. So in spite of this initial disapproval of Jesus, two of these brothers became writers of the New Testament, Jude and James. Kerkgeskiedenis het dat nadat Jesus aan die kruis dood is en alles wat daar rondom gebeur het, soos die evangelies berig, hierdie Jakobus, nommer 5, so ontsteld was oor sy ongeloof en hoe hulle Jesus gespot het toe hulle jonger was, dat hy beloof het om nooit weer te eet nie. Hy was vastbeslote om te vast tot die dood intree, behalwe dat 3 dae later het Jesus aan hulle verskyn, en Korintiërs sê spesifiek aan hierdie Jakobus persoonlik. Dit was natuurlijk die kruispunt en die keerpunt in sy leven, en van die dag af noem hy homself a bond slave of Jesus Christ, soos die brief begin, a slaaf, a dienskneg. Het was Jesus' broer, hy het hier die stretch gegaan van, my boetie moet nou die Messias wees. Na alles gebeur het, en Jesus na sy dood aan hom verskyn het, sê hy, nou is ek sy slaaf, hy was my broer, maar nou is ek sy slaaf. Although these two brothers wrote 2 books of the New Testament, hier is altyd so mooi, they never took advantage of their relationship to Jesus. They never said, listen to me, I'm the brother of Jesus. Jude actually says, I'm the brother of James. So hulle kon rang getrek het en gesê het, Jakobus skryf die brief, hy sê, onthou net, ek is Jesus' eie bloedbroer, sê dit nie. As Judas dit skryf, dan sê hy, ek is die boetie van Jakobus, hy sê nie, ek is Jesus' boetie. So his own brothers eventually persuaded by the resurrection that Jesus, who had lived with them in the carpenter's cottage in Nazareth, was none other than the Son of God himself. James is mentioned as one of those praying in the upper room as they waited for the Holy Spirit to come at Pentecost. So nou is Jakobus ook daar, saam met Ma Maria. So Jesus' cousins followed him, dis Johannes hulle, en die ander Jakobus. And his immediate family believed in him, dis hierdie Jakobus, en Judas, en sy ma, in which tells us something of the quality of Jesus' character. Dis ek om julle sikkel om familiekerk toe te nooi, want hulle ken jou beter. Hulle sê, nee, jong, jy gaan kerk toe, maar ons weet nie so lekker nie.
Maar Jesus het so kwaliteit van karakter gehad, dat hy sy onmiddellike gesin en sy neefies en sy niggies gered kon kry, in die geloof kon kry, want hy was raksolid. Soms altyd die moeilikste om jou eie familie te bedien, seker omdat hulle jou die beste ken. Dit was 'n reuse stretch vir Jesus se familie, sy gesin, nie net om sy lering te aanvaar nie, maar ook te herken hy is die Messias. Maar het was sy opstanding wat alles kom bevestig het en alles finaal kom by mekaar sit het. Kom ons lees verder. James is next mentioned in Acts 15. Dis die Jakobus wat die brief skryf. Where he is the presiding elder of the fellowship in Jerusalem. He wasn't one of the 12 and yet clearly by unanimous consent he was recognized as the leader of the church in Jerusalem. Nie een van die 12 oorspronklik is nie, Jesus se eie bloedbroer, maar ongetwyfeld die leier van die eerste gemeente in Jerusalem. He had an especially crucial role to fulfill during that time. He faced a most difficult and delicate crisis, the biggest in the early church up till that point. It concerned the whole question of whether or not New Testament converts should keep Old Testament laws. Hier is in ons struggle vandag nog daarmee. Luister nou die dag na oom, hy sê nie ons begin uit genade deur geloof, maar ons gaan voor deur die wet van Moses te onderhou. So elkeen moet individueel hoor watter deel van die Ou Testament wet hy moet onderhou, and so all Gentiles will fulfill the Jewish law. Jesus, ek wens hy wil dit vir my verduidelik, want hoe moet ek dit vir julle verduidelik? So jy moet nou 'n stukkie gaan lees, en dan moet jy net vir my sê wat 'n stukkie hou jy, dan moet ek in so op 'n manier gaan ons either in die gemeente of oor die wêreld die hele Joodse wet hou. Die kerk is nog steeds confused oor wat van die Ou Testamentse wette moet ons onderhou. Jakobus gaan een bom drop, hy gaan sê, as jy een breek van die 613, het jy allemaal gebreek. Soveels geluk en sterkte, gaan wel ek onderhou die Sabbat. Nee, jy onderhou nie die Sabbat nie, jy probeer, en jy kry dit nie reg nie, en jy doen dit in elk geval nie volgens Ou Testament voorskrifte nie, so jy vat 'n gewone rustdag, jy probeer net super spiritual wees om vir ander mense te sê, onderhou die Sabbat. En jy is eindelijk hoogmoedig, ons moet jou onder jou stertskop, gaan vat maandag af, of sondag, dit is nie die Sabbat nie. Jy kan nie eers die Sabbat volgens die Ou Testament voorskrifte onderhou nie, ek hoop jy doen al 615 of 612 ander, en onthou as jy een breek is jy uit, dis soos 'n string perels, as jy om knip val allemaal op die grond. So moenie geestelik probeer wees en sê, jy dra dit of jy doen dat of ons moet dit onderhou nie. We are not under law but under grace. En moenie laat iemand vir jou sê, wie is jou redder, Jesus of Paulus, wie gaan jy glo nie? Jy hoef nie te kies tussen Jesus en Paulus nie, ons glo die hele Nuwe Testament. In other words, should Christianity remain a Jewish religion or become a universal faith, that could include non-Jews. Jy kan van dit in Handelinge gaan lees. Hoor hierso, James presided over the meeting that could have split the church right down the middle and still do today if agreement had not been reached. But James saved it by appealing to the Spirit and the Scriptures. Oeh, daai twee woorde is die twee balansgoed van die kerk, the Spirit and the Scriptures. Peter reported what the Spirit had done with Cornelius and his household, and then James said, well, that confirms with what the Scripture said, and quoted from the Old Testament. Then they continued to spell out for Gentiles what would be either inappropriate or unacceptable for them as new believers in the pagan Roman culture. Die vraag is al gevra, dit het die kerk omtrent in die begin al gesplit, en hulle dit uitgefigure, en Jakobus was die kingpin in daai ding, van ons is nie jode nie, ons is gentiles, maar ons is ingeroet in die oorspronklike joodse geloof, Jesus is 'n jood, hy was 'n jood, hy sal altyd een bly, so wat moet ons vat en los van daar? Hulle het dit klaar uitgefigure, ons hoef nie daaroor te strei nie, en dis gesê, Jakobus moes op 'n stadium onthou het, toe Jesus vir die fariseers gesê het, you are in error, not knowing the scriptures, nor the power of God. Julle dwaal, omdat julle die skrifte nie ken nie, en ook nie die krag van God nie, wat die gees is, nie. En daarom het hy geweet en geleer, luister mooi, as hy die kennis van die skrif aan die een kant het, en die krag van die gees aan die ander kant, dan kan hy nie verkeerd gaan nie. Want die twee praat altyd met mekaar. Die gees sal nie vir jou iets sê wat die skrif kontradik nie. Maar daar's baie goed spesifieke goed wat die skrif nie spesifiek sê nie, wat ek by die gees moet hoor. Maar as ek by die gees iets hoor, sal het nie in beginsel of in letter die skrif waaieluit nie. Dit was die hele story van die profetiese bediening. Moenie sê, God het vir jou gesê, as die skrif dit kan weerspreek nie. Ouens staan in die hof voor regters, dan het hulle presidente doodgeskiet, dan sê hulle, God het vir my gesê om dit te doen.
Hy het nie by God gehoor. Die gevaarlikste mens op aarde is iemand wat glo, hy het by God gehoor en dit gaan doen, maar God het nie met hom gepraat. So hy die kennis van die skrif en die kracht van die gees gehad. This whole incident underlines again the importance and balance of understanding the spirit and knowing the scriptures. Want die scriptures kan jy gaan leer en bestudeer en jy kan dit eet, maar die gees moet jy verstaan en dit kom met 'n wandel van hom. Dit kom om sy stem die 500ste keer te hoor en dan, ek ken daai stem. Dis die stil stem van die gees wat nou met my praat. En ek is vol van die skrif, sodat as 'n ander misleidende stemmetjie met my praat, wat ook soos die gees klink, dan kan ek sê, dis nie die Here nie, dis of ek, of dis iemand anders, of dis die vyand, maar dis nie die gees nie. Ek ken die skrif en ek wandel met die gees, en nou kan ons al spirit and knowing the scripture. So on the basis of this understanding of the dynamic of the spirit and the doctrine of the scriptures, James gave a judgment that settled the dispute. Beautiful. Hy het die gees geken, of in 'n wandel, en hy het die skrif geken. As jy daai twee goed het, kan jy omtrent nooit verkeerd gaan nie. Ek ken die skrif, ek het 'n verhouding met die gees, bring dit. Jy gaan die ding ontrafel, jy gaan die regte besluit maak, en jy gaan die regte stem hoor. James gave a judgment that settled the dispute. What could have been a bitter catastrophe turned into a beautiful uniting moment under James. Then they proceeded to write a letter from Jerusalem to all Gentile believers in which they stated their conclusions. Maar Jakobus het later toe ook nog 'n brief geskryf, gerig aan Joodse gelowiges, en dis die brief Jakobus waarmee ons nou besig is, waar ons nou besig is om na te kyk. So Jakobus is 'n brief geadresseer aan Jode, hoe hulle moet gedra en wat hulle moet doen in 'n heidense wêreld. Dis Jakobus. En die lering korrespondeer omtrent presies met die brief in die inhoud van Handelinge 15, gerig aan heidene, hoe hulle moet gedra, komende uit 'n Joodse kultuur of uit 'n Joodse milieu. Ons gaan daai probleem ontrafel aan die einde, want Jakobus is eintlik nie vir een van ons geadresseer nie, dis vir Jode geskryf. Maar die brief in Handelinge, ekskuus, is vir ons almal geadresseer, want ons is almal heidene, komende uit 'n Joodse geloof uit. So as jy wil weet, wat moet jy as a heiden nou doen oor die Joodse wette, gaan lees die kort enetjie in die Handelinge en check die res. Dis insig en so, but we're under grace, not under law. Ek hoef nie te kies tussen die twee nie, dis nie 'n balans van die twee nie, jy is of onder die een, of jy is onder die ander. Of jy probeer regverdig wees en heilig wees en God please om al hierdie wette te onderhou, wat in elk geval 'n aanduider was na die vryheid van Christus, of jy is onder die vryheid van Christus, onthou net dis strenger as die Ou Testament. So moenie sê, jy is dankie toch, ek hoef nie 613 wette te onderhou nie. Ons het ons al daarna gekyk, Jesus is strenger, in die Ou Testament mag jy nie ou doodgeslaan het nie, in die Nuwe Testament onder Christus se wet mag jy nie na hom kyk en wens hy val om nie, in die Ou Testament mag jy nie by jou aan die bed gespring het nie, in die Nuwe Testament as jy net kyk en wens jy kon is jy skuldig, is strenger hier, maar Romeine 8, ons het die gees wat ons bo dit kan uitvat, bo die strenger wet eintlik van Christus, alright. Met ander woorde, Jakobus is eintlik 'n speelbeeld van daai briefie en Handelinge, waar hulle daai hele vergadering gehou het oor hierdie crucial ding in die kerk. Jakobus is net 'n heel wat langer ene. Ok, so ander historiese dokumente bevestig dat Jakobus in Jerusalem woonagtig was en dat hy die leier van die eerste lokale gemeente daar was. Hy het twee byname gehad. Die een was James the Just, wat baie sê oor sy persoonlikheid en oor sy leierskap, James the Just. En dis van waar ek die woordspeling ingebring het met die subtitel James Just Do It. Hulle het gepraat van James the Just. Sy ander bynaam was Oblias, wat beteken het faithful of fortification. Sterk fort, sterk kasteel. So die man was getrou en sterk in die geloof. Nou weet jy beter, wie was die man? Wie was hierdie Jakobus en waar pas hy dan nou in? Alright, so dit was Jakobus, die vyfde een, die halfbroer van Jesus, die eerste leier van die gemeente in Jerusalem, die ou van wie ons lees in Handelinge, wat hierdie eerste monster kerksplit afgeweer het, dit was die man van wie ons hier praat. Kom ons sê gou iets oor die styl van die brief. Jakobus het 'n styl, hy het 'n pitch, en dit skep 'n probleem, ons gaan gou die probleem oplos. Jakobus het 'n sekere styl. Jakobus was met ander woorde so wel bekend, dat enige identifikasie aan die einde van die brief onnodig en oorbodig was.
want hij was zo bekend. Om gewoonweg te sê, Jakobus was genoeg. As ek hom wil voorstel in die kerk, dan hoef ek nie te sê, Koenie, sy van, waar hy bly, sy ID-nommer, as ek volgend vir julle sy naam, dan weet allemaal van wie ek praat. Dit was so in daai tyd. Allemaal het geweet wie was daar Jakobus. Dis ek om hy net sê, Jakobus. Daar's ten minste 23 stellings van Jesus, wat hy maak in Matteus, geïnkorporeer in die brief Jakobus. Wat die brief sy Joodse aanslag net verder onderstreep, want ons weet, Matteus is die Joodse evangelie, met al sy aanhalings uit die Oud Testament en vervulling van profetie. Nee. Interessant is dat ten spuite van al hierdie oorweldigende bewijse, dat Jakobus van Jakobus kom, so bykie theologie, maar bly by, daar is ons baie ouwens wat altyd wil alles bevraagteken, hier is het Paulus nou regtig Romeine geskryf, wel hy het nie eindelijk nie, ons sal nou sê, maar hy het definitief uitgepraat, nee, terwijl hy aanhou langsom sit en het net neergeskryf het, so ok, het Jakobus nou regtig Jakobus geskryf, die antwoord is ja, maar baie ouwens betwyfel dit juist oor hierdie styl, want hulle sê, hier is Jakobus, hier is die brief, hy het die styl, hierdie styl pas nie by hierdie man nie, hoekom nie, want hy was een Galileer. Nou hoekom, omdat hy een Galileer was? Die ouwens uit die noorde in Galilea, of anders begin, die ouwens hier in die syde, hier aan die heilige kant van die land, in Jerusalem, het gespot met die ouwens uit die noorde uit van Galilea af, want hulle het gesê, hulle is ongeletterd. Hulle kan nie lees en skryf nie, en hulle het 'n puntbeet gehad. 11 van die 12 disciples van Jesus kom allemaal uit die noorde uit, net een ou kom hier van die syde uit, en dit was Judas Iskariot. So die ouwens in die syde, wat so bykie meer geleerd was, het gespot met die ouwens daar by Galilea, wat net vis gevang het en nie kon lees en skryf nie, en het 'n puntbeet gehad. En nou sê hulle, Jakobus match nie, hierdie fantastiese brief match nie, met hierdie dom ouwens van die noorde, wat nie kon lees en skryf nie, om het nou gewoonweg te sê. Alright? Jy sien dit in Handelinge ook, as die ander apostels voor die Joodse raad staan, omdat hulle Jesus gepreek het. Jy ken hierdie skrif, dit sê daar, en toe hulle die vrymoedigheid van Petrus en Johannes sien, en verstaan, dat hulle ongeleerde en eenvoudige manne was, hulle was nie op die skool nie, hulle het begin visvang in standaard 5, was hulle verwonderd, en het hulle as metgeselle van Jesus erken, hoe kan hierdie ouwens so preek, hulle dan nie theologie gaan swat nie, hulle was nie eens op hoërskool gewees nie, wat is die probleem hier? Maar hulle het gesien, hulle was metgeselle van Jesus, want Petrus en Johannes het ook van die noorde in Galilea gekom, maar hulle was nie op die Fariseërs universiteit in Jerusalem nie. Dit het 'n probleem geskep. Nogtans is die Griekse styl van Jakobus die brief so gesofistikeerd, dat dit nie pas by iemand wat ongeskoold was nie. Is jy by? En daarom plaas teoloog vinnige vraagteken agter die outeurskap van Jakobus, en daarom per implikasie oor die autoriteit van die boek. Aan die einde sal ek jou sê, wat en hoekom het Martin Luther gesê, wat hy gesê het oor die boek, maar vandag nog sê teoloog, ons is nie seker of Jakobus die brief geskryf het nie, so dat dit nie apostoliese gesag nie, so outeurskap en gesag gaan saam. Daar is 'n baie eenvoudige verklaring vir dit, maar ons wil eers net gauw na die styl daarvan kyk. Daar is hierdie fantastiese kommunikasietegnieke, in die brief van Jakobus ingebou, wat die brief hoogs effektief maak in sy teiken. En ek wil het met jou deurgaan, aan die einde gaan ek vir die bottom line uitspel, sodat jy die hand van God in dit kan sien, en weet jy wat, as jy so bykie dink en toepas, gaan dit jou verskrikkelijk baie help in jou kommunikasie. Skryf of praat. Jakobus is 'n fantastiese brief, as jy dit letterkunde gaan ontleed, en jy sê, dit kan nie van so dom ou kom, wat net vis gevang het nie. Dis te gesofistikeerd vir 'n ou wat nie op universiteit was nie. Daar's 'n rede daarvoor, ek gaan dit vir jou wys, maar kyk saam met my die fantastiese kommunikasietegnieke, gebruik dit in jou kommunikasie, en aan die einde gaan ek vir jou wys hoe die hand van God in dit gewerk het, om sy man te gebruik, ten spuite van wie hy was. Petrus kon nie lees of skryf nie, dis nog 'n grappie vir die Romeinse kerk, julle eerste paus kon nie eers lees of skryf nie. So wat? Hy was Petrus. Hy het verbygestap dan sy skaduwee mense. Daar is een storiekie in kerkgeskiedenis wat hulle gestap het, en 'n paar honderd jaar later, toe sê die een ou vir sy mentor, toe sê, surely the church can't say anymore, we don't have gold and silver. Toe sê sy mentor vir hom, yes, and neither can we say, stand up in the name of Jesus and walk. Ok. Kom ons gaan gauw aan, hier is hierdie fantastiese kommunikasietegnieke, kom ons draf gauw deur hulle, al 11 van hulle is in Jakobus,
al 11 kan jou helpen. Dit past niet bij die man nie, maar God het sy hand in die ding gehad om dit te inspireren. Nommer 1, ek gaan net vir die punte gee, dan gaan ek ietsie daar oor elk sê. Retorische vraag. Daar is hierdie retorische vraag in Jakobus, wat maar net beteken, dis een vraag wat nie een directe of een onmiddellijke antwoord vraag nie, of verg nie. Maar dit laat mens bly aanhou dink daaroor, en dit is die hele idee. Dis iets wat ek vir jou vraag, en ek wil nie dadelijk een antwoord hê nie, maar dit gaan jou aan die dink sit en aan die dink hou. Voorbeeld, daar waar hy sê, wat baat het my broeders, as iemand sê dat hy die geloof het, maar hy het nie die werke nie, die geloof kan hom toch nie red nie, vraagteken. Moet nie my nou sê nie, maar dink daaraan. Geloof, werke, ja, nou begin jy dink. Dis een communicatietechniek. As jy iemand vir jou een vraag vraag, Jesus het dit baie gedoen, wat jy nie wil direct antwoord nie, vraag my vraag terug. Hoekom wil jy weet? Wat gaan jy daarmee maak? Vraag my beter vraag. Jesus het dit gedoen, dis 'n communicatietechniek. Nommer 2, skynbare teenstrijdighede. Alles, fantastische communicatietechnieke, nie pas by die man nie, maar wat God gebruik het, om hierdie brief so nakker as te ware te maak. Daar is hierdie paradoxe in Jakobus, wat verkrachtige attention grabbers maak. Jy lees, en dan gryp het jou aandag. Hier is die eerste een. Acht het louter vreugde, my broeders, wanneer jylle in allerhande versoekings val, het ek nou reg gehoor, het ek nou reg gelees, vreugde, versoekings, jy sien nie, ach, dit louter vreugde, wanneer jylle in allerhande versoekings val, onmiddellik het dit my aandag, nou wil ek weet, hoekom versoekings en vreugde by mekaar uit, jy sien, dis paradoxe wat hy sê, en het trek jou aandag, en het hou jou aandag. Nommer 3, skep dialoog in die derde persoon, derde persoon gesprekke interesseer mense makkelijk, vir alles hulle kan identificeer met dit wat gesê word. Byvoorbeeld, is daar iemand onder julle wat swaar kry? Laat hy bid. Is daar iemand onder julle wat opgeruimd is? Laat hy sing. Jesus, hoe makkelijk kan Jakobus wees? Gaan het taai, bid. Is jy opgewonde, sing. Wie dit nie verstaan nie? Dis mis makkelijk. Jakobus is so makkelijk. Is jy op 'n tough spot? Bid. Is jy opgewonde? Sing. Dit is geestelik, dit is verskriklik geestelik, maar ons mag nie vir Romeine lees, Jakobus is te makkelijk. As het taai gaan, bid ons nie, en as ons opgewonde is, sing ons nie, maar ons moet dit doen. Vra om nieuwe onderwerpe in te lei, soos waar hy vra, waar vandaan kom oorloë en vechterij onder julle? Church fights. Dit is een goeie vraag, nou wil ons graag aanlees om te sien, nou van waar kom dit, maar ons hou nie van die antwoord as hy sê van waar kom dit. Hy sê dit kom oor die verkeerde goed binnen in julle. En julle eie begeertes, nou vaat julle met mekaar in die kerk. Vra. Imperatiewe. Jakobus is gepak met imperatiewe. Imperatief beteken gegewe, ononderhandelbaar, absoluut dringend, essentieel of crucial. Met ander woorde, dis ook om ons sê, the imperative of the local church. Dis a given, dis ononderhandelbaar, dis gegewe, dit moet so wees. Daar 60 van hulle in 108 verse. 60 keer in hy 5 hoofstukkies, sê hy goed, dis ononderhandelbaar, boom, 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 waarvan die grootste is, as jy die woord hoor, dan moet jy dit doen, dis een imperatief, ons strei nie daar oor nie, dis een gegewe, dis crucial, dis dringend, dis noodzakelijk, dis ononderhandelbaar, hier is hier die imperatieve. Dit trek ook jou aandag, as ek een titel van een preek hier aankondig, en ek sê, die titel van ochend is the imperative of the local church, met ander woorde, ons gaan nie daar oor strei nie, dis een gegewe, ons gaan nie daar oor praat hoe ons dit gaan doen, versus as ek vir jou sê, the suggestion of the local church, so as ek klaar is, kan jy kies, en wieever kies wat, maar as ek vir jou sê, hierdie ding is a given, Jakobus is vol daarvan, omtrent elke tweede stelling is 'n imperatief, verpersoonliking, Jakobus verpersoonlik dinge, dis 'n baie krachtige communikeerder, hy praat van sonde asof dit 'n dier is, hy praat van hierdie ding asof dit vuur in die veld is, en die roer van 'n skip, en die toom in 'n perdse bek, dis krachtig, versus as hy net vir jou sê, watch your tongue, maar as hy vir jou sê, jou tong is soos 'n vierhoutjie in droë wintergras, sjoe, jou tong is soos die roer van 'n skip, jy is die roer is so klein, die skip is so groot, maar jy draai die ding daarmee, jou tong is soos die toom in 'n perdse bek, jy rijd die perd, jy draai hom, jou tong stuur jou lewe, dis krachtige, met ander woorde, hy gebruik alledaagse dinge, om geestelike punte en parallelle te maak, dis meesterlik, gebruik bekendes as voorbeeld, Jakobus gebruik bybelfigure, soos Elia, Abraham, Rahab, as voorbeelde,
Maak nie saak gelowig of ongelowig nie, maar dis soos ek vandag enige bekende figuur, soos Nelson Mandela of Bill Gates, sal gebruik om hulle keuze of gedrag iets mee te illustreer. Dis baie krachtig gecommuniceerd, dus jy roep iemand of trek iemand in wat allemaal ken, en jy gebruik sy besluit, soos ek nou vir julle iets sal sê oor Julius Malema, wie het nog nooit van die man gehoor nie, sien? En ek gebruik een statement of een keuze van hom om iets te illustreer, as een goeie communiceerder. Directe adressering. Jacobus is niet vaag nie. Hy wys as te ware die vinger en gebruik jy en jou. Hy praat die taal van persoonlijke verantwoordelijkheid. Wat ek graag wil hê, mense in die kerk altyd moet gebruik. Jy weet, mense sê altyd, pastoor, die mense, dink nie dat is een goeie idee dat die kerk 9 uur begin nie. Broer, wie is die mense? Nee, die mense dink so. Dan is het gewoonlik net hy en een ander beswaarde ou. Jacobus doen nie dit nie. Hy sê, jy moet ophou met die ding waarmee jy staan, jy. Dis soos as ek vanoggend sê, jylle moet nou ophou laat kom vir kerk. Versus as ek sê, jy hiel maar, jy moet ophou laat kom vir kerk. Dis communicatie. As jy in een meeting sit, een kerkmeeting, jylle ons moet nou rechtig dit gaan doen. Versus as ek sê, Louise, sal jy asseblief dit gaan doen? Jacobus pen jou vas. Harde taal gebruik. Nie vloektaal nie, maar Jacobus gebruik harde, amper kritaal. Hy noem mense wat met een voet in die wereld probeer staan, want jy kan nie dit eindelijk recht kry nie, en een ander voet in die koninkryk van God, noem hy egbrekers en egbreeksters. En jy hoef nie ver te dink om uit te figure, dit beteken geestelike prostitusie nie. En hy kry dit uit die Ou Testament, want die Here het al vir Israel in die Ou Testament gesê, julle doen geestelike prostitusie deur ander gode te aanbid. Nuwe Testament herhaal dit. En onthou, hy sê dit vir gelowiges in lokale gemeentes. So hy gebruik harde taal gebruik, hy is konfronterend. Nommer 10, contrast. Daar is ook hierdie contrasterende teenoorgesteldes, en ons gaan het aan die einde lees, waar dit sê, want soos die lichaam sonder die gees dood is, so is die geloof sonder die werke dood. As jy al by een lichaam gestaan het, dan besef jy, hierdie persoon, hy is nie meer hier nie. Hy is iewers heen, maar hy is nie meer hier nie. Dis een wivit. Hy sê, staan voor een lijk en jy besef, gees, lichaam, dood. Geloof, werke, jy kan die belijdenis van die gemeente onderskryf, my Boeta, if you're not ready to do his will, and you do that good works, dead. Al glo jy al die beste goed, en jy wys na al die kerke se verkeerde leerings, as jy nie goeie werke doen nie, is jou geloof dood, al glo jy alles reg. En dan laastens aanhalings, Jacobus haal omtrent 5 keer die Ou Testament aan, waarmee sy lesers en gehoor baie bekend mee is, en hy haal nogal vir Job ook aan, so die Nuwe Testament bevestig Job. So dis die 11 tegnieke wat hy gebruik, wat so effectief Jacobus communikeer, lees gou saam met my daar. So then how did these advanced communication devices find their way into the letter if James was not educated in them as such? Want hy was nie. The answer lies in what was the case with much of the rest of the New Testament. Many of the writers of the New Testament didn't actually write the text themselves, but dedicated it to what they called then an amanuensis, but what we would call today a shorthand typist or secretary. Ons weet uit die Bybel, ja, Paulus het vir Silas gebruik in baie van sy briewe. Dis hoekom hy sê, van Paulus en Silas. Dis van Paulus, maar Silas sit daar neerskryf. Ons weet, die ene Tertius het die funksie van een sekretaris vir Paulus vervul, en Tertius het Romeine geskryf. Romeine kom van Paulus, maar Tertius het langsom gesit en het neergeskryf. Die beste voorbeeld, en die een waarvan ons die heel sekerste van is, Petrus het definitief nie kon lees en skryf nie, en Johannes Markus het dit vir hom gedoen. Johannes Markus het die Markus evangelie geskryf uit Petrus se mond, en heel waarskynlik die 2 briewe van Petrus ook uit sy mond uit. En dis wat hier aan die gou is. So this is most probably the case with the letter of James 2. He delivered all this verbally and got someone to write it down for him, knock it into shape and send it off as a circular letter to local churches. Dis 'n bietjie akademie, maar dit hoef nie te wees nie. Want as jy net lang genoeg in die kerk praat, en die ouwens bring jy objecties, ja, Jacobus het ook nie Jacobus geskryf nie, en Paulus het nie Paulus geskryf nie, en daar val die hele ding uit mekaar uit. Ons praat oor hierdie goed, want moet nie jou laat gooi dier iemand wat stellings of goed maak van dit of dat, of dit is nie dier daai geskryf nie. Dit het niks verander aan die boodskap nie.
Dis wat hulle gedoen het. Paulus het dit gedoen met Silas. Johannes Markus was het vir Petrus. Iemand wat ons nie weet nie, was het vir Jakobus. Dit het niks verander aan die boodskap nie. Dit het die betekenis verbeter en die communicatie verskerp. Here's the bottom line. This explanation very simply solves all the difficult academic problems that scholars have in attributing this letter to James, the brother of Jesus. Punt is net, moenie slim dom raak nie. God uses the foolish things of the world to confound the wise. Jy moet theologie gaan swat om het te verloor. Een 12-jarige kan die Nieuwe Testament deurlees en verstaan en doen en daarom ek en jy ook. We see then in this letter the hand of God beautifully combining Greek rhetoric and Hebrew wisdom to produce a message that powerfully speaks to all generations of all ages. Kom ons gaan lees nou gou ter afsluiting een stukkie van Jakobus by die huis. Jy bly dit asseblief van die Afrikaanse ou vertaling lees. Ek het vanoggend die NIV gekies en weer eens die verse uitgehaal oor wat ons laas gesê het. En ek gaan steeds nog nie die tekst onderbreek met kommentaar nie, want dit is so makkelijk om te verstaan. Alright, so 3 minutes. Kom ons lees, dis toevallig hoofstuk 2, maar moet jou nie daaraan steer nie, dis die volgende stuk van waar ons laas opgehou het. As jy jou oog wil toemaak en net wil concentreer, kan jy dit ook doen. My brothers, as believers in our glorious Lord Jesus Christ, don't show favoritism. Nou weet jy wie praat hier, Jakobus. Suppose a man comes into your meeting, wearing a gold ring and fine clothes, and a poor man in shabby clothes comes in. If you show special attention to the man wearing fine clothes and say, here's a good seat for you, but say to the poor man, you stand there or sit on the floor by my feet. Have you not discriminated among yourselves and become judges with evil thoughts? Listen, my dear brothers, has not God chosen those who are poor in the eyes of the world to be rich in faith and to inherit the kingdom he promised to those who love him? But you have insulted the poor. Is it not the rich who are exploiting you? Are they not the ones who are dragging you into court? Are they not the ones who are slandering the noble name of him to whom you belong? If you really keep the royal law found in Scripture, love your neighbor as yourself, you are doing right. But if you show favoritism, you sin and are convicted by the law as lawbreakers. For whoever keeps the whole law and yet stumbles at just one point is guilty of breaking it all. For he who said, do not commit adultery, also said, do not murder. If you do not commit adultery, but do commit murder, you have become a lawbreaker. Speak and act as those who are going to be judged by the law that gives freedom, because judgment without mercy will be shown to anyone who has not been merciful. Mercy triumphs over judgment. What good is it, my brother, if a man claims to have faith but has no deeds? Can such faith save him? Suppose a brother or sister is without clothes and daily food. If one of you says to him, go, I wish you well, keep warm and well fed, but does nothing about his physical needs, what good is it? In the same way, faith by itself, if it is not accompanied by action, is dead. But someone will say, you have faith, I have deeds. Show me your faith without deeds, and I will show you my faith by what I do. You believe that there is one God? Good. Even the demons believe that and shudder. You foolish man, do you want evidence that faith without deeds is useless? Was not our ancestor Abraham considered righteous for what he did when he offered his son Isaac on the altar? You see that his faith and his actions were working together and his faith was made complete by what he did. And the scripture was fulfilled that says Abraham believed God and it was credited to him as righteousness and he was called God's friend. You see that a person is justified by what he does and not by faith alone. In the same way was not even Rahab the prostitute considered righteous for what she did when she gave lodging to the spies and sent them off in a different direction. As the body without the spirit is dead, so faith without deeds is dead. Amen.